Die gesalfde aan die opgestane Heer, die hoogste ere, lof en aanbidding. Verlossing kom net van ons God, die hoogste ere, nou en vir ewig. Verlossing kom net van ons God. Aan ons hoop, aan ons redder, vir die offer aan die kruis. Uit ons harte tot die hemele sal ons saam die glorie prys. Die hoogste ere, lof en aanbidding. Verlossing kom net van ons God, die hoogste ere, nou en vir ewig. Verlossing. Goeiemôre, Nuis na Kerk. Dit is Vrydag en dit is amper naweek. Dit is so tussen 'n naweek. Ons het verlede naweek lang naweek gehad. Volgende naweek Paasnaweek. So ons het daarom net so enetjie hier tussenin wat nie korter is nie. Dit is so lekker om elkeen van jou vanoggend te sien. Die groepie wat hier by mekaar is, Koos, Michelle, Bennett, hallo Gerard daar in Duitsland, Michelle wat natuurlik in die Kaap is, dan die Veronica in Pretoria. Dis so lekker om julle te sien. En dan is dit ook goed om elkeen te sien wat, wil ek sê, bietjie later by ons inskakel. Ons hou gereeld die comments en die reaksies dop om te sien hoe groot die groepie is wat tans deel is. So indien jy, ek wil jou sommer uitnooi, indien jy dalk gedurende die dag inskakel en gedurende die dag saam kyk, wil jy nie net vir ons dit noem deur die loop van vandag nie, so dit is van toepassing as jy nou kyk, maar ek bedoel eintlik dat ons weet hoe groot die groepie is met wie ons gereeld deel. Ek het byvoorbeeld 'n vriend wat predikant is op 'n ander plek en toe sê sy vrou nou die dag vir ons, hulle kyk nogal gereeld na die oordenkings en dit was vir my so lekker gewees om te hoor net hoe wyd dit gaan. Ek hoor ook baie mense praat oor hoe hulle familie het van heinde en verre vir wie hulle hierdie daagliks aanstuur. So is goed om elkeen te sien, Neel, Seret, Liana, Linda, is goed om julle te sien. Nou, ons is deur 'n lekker week en eintlik so 'n bietjie langer as 'n week, 7 dae, wat vir my amper klink soos as mens praat van 'n romantiese man, want François het verlede week of gister gedoen, God is lief daarvoor om vir ons te fluister, hy is lief daarvoor om vir ons dinge, verrassings te gee, ek probeer nou so teruggaan, hy is lief daarvoor om vir ons stories te skryf, hy is lief daarvoor as ons dans, dit is alles goed wat romanse amper is, nee, dit is die goed wat ons in ons gedagtes sien as romanse, en al hierdie goeders doen God, en ons sluit nou hiermee af, volgende week begin ons op God se perspektief om mens te wees. Wat beteken dit om mens te wees in God se oë? So ons is deur hierdie romantiese stuk, wil ek amper sê, en ons sluit dit vanoggend af met God wat lief is daarvoor om vir ons dinge weg te steek. Nou ek weet nie of jy dit weet nie, as jy van François ken en jy het hom nou 10 hier leer ken, dan sal jy weet dat ons huis 'n plek is met baie pret. Nie as gevolg van mamma nie, as gevolg van pap, dalk so bietjie mamma, maar baie pappa, is ons huis 'n huis van pret, ons lag baie, en een van die goed wat François van hou om te doen, is om vir Lia weg te kruip. So, ek sal haar by die skool gaan haal, en hy sal by die huis wees, en dan sal hy wegkruip in die huis, en dan soek sy vir hom, as hy van die skool afkom, of hy sal vir haar wegkruip op 'n plek waar hy weet,
sy gaan verbystap en dan steek daar net 'n stukkie van hom uit en dan is hy, dit is vir haar verskriklik baie pret, sy lag verskriklik baie as hy hom dan vind. En dit sê amper ietsie wat deel is van ons menslike natuur. Ek meen, jy weet dat babietjies is mal oor peekaboo. As jy peekaboo met hulle speel, dan begin daar so ietsie van daai 'n persepsie van dit kom. Later speel hulle wegkruipertjie saam met mekaar. Dis ook deel van romanse, is verrassings en om by 'n plek aan te kom te sê, wow, ek het nie gedink, ek gaan jou hier kry nie, as ons mekaar verras, om mekaar op nuwe plekke te kry. En dit sê van ons iets van God se karakter. Trouwens, ons lees in Spreuke 25, dan lees ons, dit is God se reg om iets geheim gehou, dit is koning se voorreg om iets uit te vind wat iets beteken. En dan sê die message het so mooi wat sê, God delights in concealing things. Scientists delight in discovering things. So, God is mal daaroor om dinge weg te steek en wetenskaplikes of konings dis hulle voorreg om uit te vind wat dit beteken. En van die begin van tyd af sien ons dat God dit so gedoen het, dat hy van die begin van tyd af begin het om stadig maar seker homself te wys, om te wys wie hy is. In Handelinge verduidelik Paulus dit so. En hy doen een van daai bekende toesprake van hom en dan verduidelik hy, dan sê hy, uit een mens het hy elke nasie van die mensdom gemaak om oor die hele aarde te woon. Hy het die tye van hulle bestaan bepaal en die grense van hulle blyplek. En dan vers 27, God se doel met die nasies was om hom te soek. Al sou hulle ook moes rondtas om hom te vind. Nie dat hy ver van enige een van ons af is nie. Het is tog juist deur hom dat ons leef, beweeg en bestaan. So die gedeelte sê dat God het, die nasies het na hom gesoek. Dis om hom te soek en eintlik is hy nog heeltyd naby aan hulle, maar hy wil hê ons moet na hom soek. En dan hierdie soekwoord is vir my soms 'n moeilike woord in die Bybel, want soek kan dit laat klink asof God nie wil hê ons moet hom vind nie, of dat God vanweë ons eie ongeregtigheid of sonde of so aan ver weg van hom af is, en daarom is dit vir my baie keer 'n moeilike term om te gebruik, maar ek sien dit eerder as God wat wegkruip, soos François wegkruip vir Lea, God wat wegkruip en God wat deur die loop van die geskiedenis stukkies van sy karakter, stukkies van wie hy is, dinge van die skepping weggesteek het, sodat ons dit mettertyd kan ontdek en so nader aan hom groei. Want dis uiteindelik die doel, is altyd verhouding, dat ons in verhouding meer van hom leer ken en nader aan hom groei. En dan sien ons dat die Bybel vir ons leer dat God op 'n paar plekke vir ons so weggekruip het. In Romeine 1, dan lees ons hoe Paulus begin verduidelik en dan begin hy by die begin van tyd en dan sê hy, God het nog altyd vir ons weggekruip in die natuur. En dan dink ek aan al die wetenskaplike goed wat nou nog ontdek word, Spreuke 25 wat ons net al gelees het. Nou nog is daar wetenskaplike goed oor hoe klein die natuur is, maar hoe groot die natuur is en hoe God wegkruip in die kleinste detailtjie van die natuur, maar in die grootheid van die heelal en dit alles bevestig vir ons dat al hierdie dinge nie net toevallig kan wees nie, maar dat daar 'n goddelike skepper agter dit alles sit. Ons sien ook in Romeine 19 dan, en ek lees vir jou die ou vertaling, want die ou vertaling is mos nou die letterlike vertaling, en dit is belangrik dat ons dit vir hierdie stukkie lees. Romeine 1:19 staan omdat wat van God geken kan word, in hulle openbaar is, want God het dit aan hulle openbaar. En die rede hoekom ek dit lees is, God is in ons menslike natuur ook weggesteek. Ons is tog in sy beeld geskep. Daarom is dit belangrik vir babas en kinders om hulle aardse pa se liefdevolle arms te beleef en te beleef hoe hy hulle beskerm en vashou, want dit help hulle om die verborgenheid van God se karakter te verstaan, om te verstaan wat God doen. Dit is belangrik vir kinders as hulle groot word om ietsie van hulle ma se vertroosting en se omhelsing en se vashou en versorging te beleef, want dit help hulle om te verstaan hoe Heilige Gees werk, hoe Heilige Gees ons
versorg en vertroos en fluister en daar is vir ons, om vriende en boeties en sissies te hê en mense rondom jou te hê, wat saam met jou die lewe doen, want dit help hulle om Jesus te verstaan en verhoudings te verstaan en te verstaan hoe werk God. Elkeen van ons wat hier is en ek kyk so en dan sien ek almal wat ouers is en al oupas en oumas is, wat hier is, sal weet dat soos met my, gaan jy vir my dieselfde sê, dat as jy die dag 'n kind kry, dan verstaan jy God se vaderhart en sy aanvaarding en sy liefde op 'n manier wat jy nie voorheen dit kon verstaan het nie. Want God het dit vir jou weggesteek tot op daai oomblik en dan word daar 'n nuwe stuk van die realiteit van God vir jou duidelik wanneer jy jou eie kinders het. Dis pragtig. As ek het net gesê God is romanties, as ons by 'n huwelik is en ons hoor hoe sê 'n bruidegom vir sy bruid, ek beloof ek sal jou altyd beskerm en ek gee my hele wese vir jou. Ek gee alles vir jou. As ons luister na die mooi toesprake op troues wat 'n bruidegom vir sy bruid gee, dan is ietsie van Jesus, van ons hemelse bruidegom daarin weggesteek en ons kan ietsie van hom, kan ons daarin vind. Dit is waarom Matteus 13 sê, God se koninkryk is soos 'n skat wat in 'n stuk grond weggesteek lê. Iemand kry dit daar, maar steek dit dadelik weer weg. Oorstelp van blydskap gaan verkoop hy alles wat hy het en koop daardie stuk grond. God se koninkryk is soos 'n parelhandelaar op soek na mooi parels. As hy een baie kosbare parel raakloop, gaan verkoop hy alles wat hy het en koop daardie parel. Nou ek het hierdie gedeelte nog altyd gelees en gedink, dit gaan oor ons wat God vind en dit is so, dis waar ons praat vanoggend. Ons vind God en dan gee ons alles as ons die kosbaarheid ontdek van wie hy is, as hy homself so vir ons wys, maar hy het ons ook gevind en hy het alles verkoop, alles weggegee sodat hy ons ook kan hê en jy moet vandag weet dat jy God se kosbare skat is en dat hy jou skat is en dat hy in verhouding met jou wil leef en dat hy in hierdie weggesteektheid saam met jou lewe wil doen. Mag jy vandag God vind. Mag jy vandag ietsie van sy almag beleef en ek wil jou uitdaag om deur die loop van die dag, miskien gaan dit in 'n stukkie van die natuur wees, miskien gaan dit in liefde wees wat jy sien, miskien gaan dit in 'n tyd van gebed wees wat hy bonatuurlik homself vir jou wys. Maar mag jy God vandag vind. En as jy dit doen, wil ek jou vra om miskien in die kommentaar gedeelte vir ons iewers deur die loop van vandag dit dan neer te skryf en te sê, dis waar ek God vandag gevind het. Mag jy absoluut geseënd wees. Mooi naweek vir jou.